Saam met die vloerplan gaan ons nou die noordelevasie teken. So, ons gaan nou begin met die noordelevasie. As jy kyk na die skaal waarop hulle vra, dan is dit ook 1 tot 50, dis op bladsy 5.4 moet ons die elevasie teken. So wat ons kan doen is, ons kan sommer op die vloerplan kan ons die afmetings verkry. Wat ons eerste gaan doen is, ons gaan 'n basislijn voor onszelf trek. Waarop ons gaan beginnen werk. En dan gaan ons een verticale lijn trek van waar ons kan begin. Dan gaan ons op die vloerplan gaan. En ons gaan die afstand van hier tot hier gaan ons meet. Dit is dus nou nog gemeet toe ons die omtrek van die huis bereken het. Het is gesien, dit is 160 mm. So ons gaan 160 mm hier afmeet. En gaan ons daar ook een rechtop lijntje trek. Verticale lijntje. En dan kan ons op die inligtingsblad gaan kyk. Hoe ver is die vloer bokant die grondvlak? Hierdie vlak wat ons aan die onderkant het, hierdie lijntje wat ons aan die onderkant getrek, gaan ons kan sommer skryf, dis 'n natuurlike grondlijn. En ons kan hom reeds donker intrek. Dan van hom af, moet ons nog gaan kyk, hoe ver is die vloer bokant die grondvlak? As jy gaan kyk op die inligtingsblad, dan sal jy sien, dat die natuurlijke grondlijn is daai enetjie, dan 200 mm op is die onderkant van die vloer, en dan nog 100 mm is die bokant, so dis 300. As jy dit nou deur die 50 skaal deel, dan is dit 6 mm, so jy gaan 6 mm afmeet, hier op, en dan gaan jy daar ook vir jou ligte lijntjie trek. Goed, nou, as jy weer op die inligtingsblad gaan kyk, sal jy sien die totale hoogte van die muur is 2600 mm. En dan moet jy 2600 vat, gedeel deur jou skaal van 50, dit geef jou 52 mm. Dan meet jy vanaf die vloervlak, nie vanaf die grondlijn nie, vanaf die vloervlak, meet jy 52 mm af, en jy trek vir jou daarso ook 'n ligte lijntjie in. Hierdie lijntjie gaan ons een breeklijn maak, omdat ons nie hierdie jaar die dak gaan teken nie, dis nie in die graad 11 syllabus nie, dan gaan ons nie die dak teken nie, dan gaan ons die gebouw daar afbreek. So hierdie lijntjie gaan ons een breeklijn maak. Een breeklijn is een B-gehalte lijn. Ons trek hom so, vat ons die 30 grade driehoek, trek ons een 30 grade lijntjie, en aan die ander kant ook een 30, en dan verbind ons die twee met mekaar, dat hy soos 'n weerligstraaltjie lyk. Dan is dit 'n breeklyn. Nou is hy daar afgebreek, die gebouw is daar afgebreek, so ons gaan nie die bokant, die dakgedeelte teken nie. Ons kan ook hierdie twee kante reeds donker intrek, dan het ons nou die gebouw. Dan moet ons nou die deur en die venster inweeg. Die noordelevasie, as jy kyk op die vloerplan, wys die noordpyl na die bokant toe, so die bokant gaan die noorde kant wees, hierdie kant gaan die noorde kant wees. As jy daar staan, daar is jou kop, jou skouers, jou neus, dan gaan dit jou rechterkant wees, want jy gaan soen toe kyk, en dit gaan jou linkerkant wees. So aan jou rechterkant gaan die venster wees, en aan die linkerkant van jou gaan jou deur wees. As jy nou hier kyk na die gegewe noordaansig, sal jy sien aan jou linkerkant is die deur, en aan die rechterkant is die venster. So dit is soos wat jy nou daar moet teken. So jy gaan nou net op hierdie ingang, op die vloerplan, dan meet jy op die vloerplan, meet jy hoe ver is die deur van die kant af, dan meet jy dit hier in, van die kant af, daar is die deur, dan meet jy die breedte van die deur, dan meet jy dit in, dan meet jy hoe ver is die venster, dan meet jy dit in, en dan meet jy die wydte van die venster,
en dan meet jy dit ook in. En dan trek jy vir jou ligpuntjies op. Goed, dan sê hulle vir jou op die inligtingsblad, hoe hoog is die deur? So die deur is 2100 mm, so gaan dit vat, ek deel dit deur 50, dan kry ek 42 mm, dan meet ek 42 mm by die deur op, maar ek meet dit weer eens vanaf die vloervlak, nie vanaf die grondlijn nie, vanaf die vloervlak, daar is hy, en ek trek sommer die bokant van die venster, kan ek dan ook liggies intrek, Inteendeel, ek kan dit eindelijk maar donker intrek, dan het ek die bokant van die deur, en ek het die bokant van die venster. Goed, wat ek dan gaan doen is, die kante van die deur het hulle ooreengekom, gaan ook maar 1 mm wees, so ek aan die buitenkant van die deur kan ek donker intrek, en dan kan ek 1 mm inbeweeg, dan kan ek hom optrek, ek kan die ander buitenkant ook donker intrek, en dan kan ek ook 1 mm inbeweeg, en dan kan ek die bokant ook 1 mm van bo af weer intrek, dan het ek die deurkosyn in. Die onderkant van die deur gaan ek ook toemaak, een donker lyn intrek, en dan gaan ek ook een trappie gedeelte in teken, want die deur kan toch nie net in die lig hang nie, so ek teken een trapgedeelte ook daar, en dan het ek die deur. Die venster, moet ek nou gaan kyk op die vloerplan, wat venster, dit is W2, daar sê hy vir my W2, so ek gaan hier na die inligtingsbladse vensters toe, ek kyk W2, is 1500, as ek 1500 vat gedeeld dier my skaal, dan kry ek 42, dan meet ek van bo af 42 af, nee, 1500, deel weer my skaal, dit geef my 30, as kies 30, dan vat ek 30, ek meet 30 af, kan ek die onderkant intrek, moet hy netjies maak, maak hy net netjies, ek kan die bokant maar ook intrek, oor die bokant het ek al reeds, ek kan die kante intrek, goed, dan kan ek dieselfde as by die deur, kan ek nou 1 mm in al die kante intrek, so ek kan 1 mm in hierdie kant, een ligte lijntjie, 1 mm in hierdie kant, een ligte lijntjie, 1 mm van bo af, een ligte lijntjie, 1 mm van onderaf, een ligte lijntjie, dan sê hulle vir my op die inligtingsblad, sê hulle vir my, die vensters is 500 mm, so as ek nou 500 gedeeld door 50, dan is het 10 mm wat ek moet inmeet, en die selfde met die ondersteunetjie 10, aan die kante 10, so ek gaan om 10 afmeet op allemaal, goed, dan kan ek daar so een ligte lijntjie so neertrek, ek kan een ligte lijntjie so neertrek, en ek kan daar een ligte lijntjie so neertrek, dan kan ek 1 mm inbeweeg, een ligte lijntjie, daai kant 1 mm in, een ligte lijntjie, en van hierdie af 1 mm op, een ligte lijntjie, dan kan ek nou die vensters donker gaan inteken, die hele raam van die vensters kan ek dan donker inteken,
Dan moet ek nou gaan en ek moet die vensters se swaai gaan inteken. Hier wys hulle vir my. Hulle sê skanierkant, so daai kant en daai kant is waar hy skanier, so die knippe gaan hier in die binnekant sit, dieselfde met hierdie die vensterknippe gaan hier sit, die skaniere gaan aan daai kant sit. So wat ek moet doen is ek gaan die helfte van die venster bepaal. Ek gaan hierdie helfte van hierdie venster bepaal van daar tot daar. Dit is 16 mm, so gaan 8 mm hier afmeet en 8 daar. En dan gaan ek 'n kettinglyntjie intrek. Goed, daar gaan die knippe van die vensters dan wees en die vensters sal aan hierdie kant oopmaak. En al wat ek dan nog moet byvoeg is, nou moet ek die res van die afmeet van die byskrifte byvoeg. So gaan nou hierso sê afgewerkte vloervlak. Hierso gaan ek sê noordaansig. Dan gaan ek die afgewerkte vloervlak gaan ek dan ook net in 'n kettinglyn inteken om te voltooi. So gaan hierso 'n lang been, kort been, lang been, kort been, lang been, kort been, lang been, kort been, lang been. Dan is my noordelevasie klaar.